Ja, ons sê weer welkom vir almal hier by die volgende episode van Landbouspore waar TeleSA in gesprek tree met rolspelers oor die landbousaak. Nou in hierdie tyd waar ons nou is, is dit amper 'n situasie van ons moet praat oor die Suid-Afrika saak. In Suid-Afrika wat in twee provinsies erg brand, wat op mespunte is, waar daar groot onrus is en waar ons ongelukkig beleef dat ons 'n regering het wat te traag en te stadig en met te min hierdie saak hanteer het. Dit blyk asof die regering wel meer weermag mense gaan instuur en dat dit dan op hierdie stadium blyk of daar sekere omgewings is wat begin afplat. Feit van die saak is dat Suid-Afrika is nie gestabiliseer nie. En in die lig daarvan het TeleSA Suid-Afrika se uitvoerende komitee dan op die 14de Julie die aand 'n vergadering gehou waartoe sy veiligheidskomitee ook opgeroep was. En dit was 'n indringende vergadering waar daar dan gesprek gevoer was om te sê wat kan gedoen word in hierdie situasie en waar laat dit ons. Met ander woorde, watse riglyne kan TeleSA Suid-Afrika uitgee vir sy lede, maar dan ook vir ander rolspelers. En ek dink dit is in daardie gees wat ons dan nou vanoggend graag enkele gedagtes met mekaar wil deel. En ek wil daarom sê baie welkom vir generaal Chris van Sail in TeleSA se adjunk hoofbestuurder wat dan ook vir ons die notas van gisteraand se vergadering bygehou het en dan ook besig is om vir ons die riglyn te finaliseer wat ons dan spoedig sodra die IK dit dan goedgekeur het, sal versprei na ons lede toe. Maar ons wil graag enkele gedagtes rondom dit dan ook op hierdie video met mekaar deel. Chris, goeiemôre en welkom. Dag sê Benny en dankie vir die geleentheid om ook gisteraand se vergadering op te volg met hierdie gesprek. Chris, ja, baie dankie. Jy weet, as ons nou dit vir mekaar sê, dan wil ek graag vir jou eerstens vra, hoe het jy gisteraand se vergadering beleef? Ek het dit as baie ernstig en indringend beleef. In ander woorde, daar's eienaarskap gevat van ons leierboere en van die veiligheidskomitee se lede om te sê wat kan nou werklik gedoen word. En ek dink dit was 'n omvangryke gesprek. Wat was jou indrukke gewees, Chris? Nee, ek wil graag by jou aansluit. Ek dink dit was 'n uiters vrugbare vergadering. Ek dink die brandpunte wat geïdentifiseer is, was baie indringend bespreek. En ek dink voortspruitend daaruit is die aanbevelings wat vanuit beide groepe gekom het. Ek praat nou van die uitvoerende komitee sowel as die veiligheidskomitee. Baie prakties en behoort dit ten minste waar dit effektief toegepas word, by te dra tot 'n baie veiliger omgewing. Baie dankie Chris. Ek wil graag dat ons dan nou wel tussen my en jou 'n bietjie prakties raak en 'n bietjie 'n paar gedagtes wat uit gisteraand se vergadering uitgekom het deel, want ek dink die feit dat ons dit ook per video kan versprei gaan maak dat ons dit baie vinniger en wyeer gaan tref. Want een van die aspekte wat gisteraand baie sterk uitgekom het is kollektiewe interaksie ten opsigte van die pad vorentoe om hierdie situasie te hanteer deur rolspelers, nie net 'n organisasie op sy eie nie, maar dat ons met hande vat. So Chris, as jy van jou kant af vinnig vir ons kan sê, watse punte was gehanteer in gisteraand se benadering? Wat was die standpunte wat gestel was? En ek wil graag so vra dat jy voortgaan, maar elke keer as jy 'n punt daar gedeel het en ek wil graag voel ek wil iets byvoeg of daar miskien dalk 'n gedagte deel, dan wil ek jou vra om my net die geleentheid te gee, maar verder wil ek vir jou vra, gaan deur die riglyn konsepdokument soos wat hy daar staan en dan deel ons met ons die kykers, wat is ons siening en standpunt hier van TeleSA Suid-Afrika se kant? Benny, dankie. Ek dink die kwessies wat in my opinie na vore gekom het en wat ons by wyse van 'n inleiding kan noem, is dat daar bestaan 'n moontlikheid dat hierdie onrus kan uitbrei na die ander provinsies. Daar is wel tekens hier in die sentrale gebied, maar ek dink ons moet vir die gevaarlikste handelswyse voorsiening maak van 'n moontlike uitbreiding. Wat ewe belangrik is, is dat ons voorsien dat daar mag onderbrekings kom in die voorsieningsketting. En dit lyk asof brandstof onmiddellik geraak is hierdeur, want daar is klaar rapporte van brandstoftekorte in sekere gebiede. En dan is ons bekommerd oor die onderbreking in kommunikasie as gevolg van skade aan selfoontorings. Met bepaalde gebiede is daar gerapporteer dat daar etlike torings in die slag gebly het en dat aangesien kommunikasie deesdae grootliks selfoon gebaseer is, ons sulke onderbrekings kan verwag. Dit geld natuurlik ook vir kragonderbrekings waar kraglyne gesaboteer kan word. En dan is ons baie bekommerd, veral hier in die winterseisoen,
oor doelgerigte brandstichting op plaatsen en hoeves. In hierdie verband is die diensbaarheid en die beskikbaarheid van brandbestrijdingsuitrusting en ook die organisatie van beskikbare personeel natuurlijk baie belangrik. Ons het ook gedink daaraan om voorsiening te maak dat daar moontlike padversperrings opgerig kan word om plaaslike vervoer te ontwrig. En dan tenslotte is die moontlikheid van aanhitsing onder plaaswerkers om arbeidsonrus te bevorder natuurlik nie uitgesluit nie en laat dit doelgerig nagejaag kan word. Ek dink so by wyse van inleiding is dit die kwessies wat in my opinie gisterand hoogtyd gevier het. Chris, baie dankie. Die een punt wat my nogal getref het was waar ons indringend gesprek gevoer het oor die gevolge van hierdie ingrepe in die vervoerinfrastruktuur, die verspreiding van middels. Ons begin klaar beleef en ons kry die berigte van mense wat afhanklik is van insulien, van astmapompies, dat daar die middels en produkte net eenvoudig nie meer versprei kan word nie, dat medisyne nie meer mense uitkom nie, ongeag die kosrakke wat leeg is. En dan sit jy met die bepaalde probleem wat vir my nogal getref het, en ons het dit vir mekaar voor die tyd ook gesê, is dat ons sit met die werklikheid van 'n infrastruktuur rondom vervoer wat lam gelee is, en dat jy sit tans met 'n situasie van die groot vervoermaatskappye uit die aard van die saak is nou baie traag om hulle produkte te verskuif op die paaie, en dit beteken ook vir die binnenland 'n probleem. Met ander woorde, ons kan nie net hierdie probleem van kosvoorsiening en die beskikbaarheid van noodsaaklike middels soos brandstof en medisyne en kos net toedig aan daardie gebiede wat geplunder is nie. Dit is inderdaad so dat van vooral die Durban hawe af nou produkte nie binneland toe geskuif word nie, en dat jy nou eintlik in ander dele van die land ook 'n bepaalde probleem gaan hê ten opsigte van die beskikbaarstelling van al hierdie middels wat dringend noodsaaklik is. So die omvang van hierdie ding is nie net gelokaliseer nie. Hy het onmiddellik 'n effek ook op ander gebiede in ons land. Jy is heeltemal reg, en ek is baie bly dat daar algemene inkoop was ook oor hierdie realiteit, en dat ons van georganiseerde landboukant af 'n bydrae kan maak om te seker te maak dat roetes waar langs belangrike vrag vervoer moet word tog oop bly, en as daar obstrukties is dat dit spoedig gerapporteer kan word, om uitgesorteerd kan word. As jy van jou kant af dan spesifieke punte kan toelig wat jy graag wil uiteensit, en uit die aard van die saak is daar 'n paar aspekte wat ons in huis gaan hanteer. Ons het dit met mekaar ooreengekom, wat ons nie alles in die openbaar gaan bloot lê nie, want dit is vir ons van strategiese waarde om sekere posisionering en ordening dan reg te kry. So, maar die aspekte wat ons graag publiek wil maak, wil jy vir ons 'n paar van hierdie spesifieke punte uitlig? Wenie, ja, en ek gaan dit doen teen die agtergrond van 'n voorlopige veiligheidsbulletin wat ons uitgereik het toe hierdie onluste ontstaan het 'n paar dae gelede. Dit sluit byvoorbeeld in dat ons opnuut ons lede, maar ook ander landbouers maan om plaaswagte te aktiveer sodat daar besondere aandag gegee kan word aan plaaslike paraatheid. En nou verwys ons na kriminaliteit, arbeidsonrus en moontlike brandstigting. Dan ook doelmatige skakeling met die SAPD, privaat sekuriteitsmaatskappye wat in die gebied bedrywig is, as ook ander elemente van georganiseerde landbou. Ek dink dit is belangrik om te onderstreep dat hierdie ouens gaan nie hulle teikens uitkies nie, hulle gaan intimideer voor die voet, en dan soek hulle nie sekere ouens ten koste van ander uit. Ek dink wat ook belangrik is, is dat kommunikasienetwerke getoets moet word. En dan gereelde teenwoordigheid in die betrokke gebiede, sigbare teenwoordigheid, sodat daar nie 'n indruk geskep kan word, die mense stel nie belang in wat aangaan. Ek dink dit is ewe belangrik, en as ons nou kyk wat met 'n betreklik onlangse incident daar in die suide van Mpumalanga gebeur het by Pampoenkraal, dat daar ten beste gepoog word, as daar 'n ontwikkelende situasie is, om daarom video vastlegging of klank vastlegging te bewerkstellig, want later in die kille omstandighede van 'n hofsaak kan dit 'n baie belangrike verskil maak
En daarom is video en foto en klankdekking van potentieel plofbare situaties baie belangrik. In hierdie verband is hierdie nuwe tegnologie van camera binnen die voertuig en selfs een klein kameraatjie wat persoon op sy persoon kan dra, ek denk baie sterk aanbeveelbaar. En dan denk ek, in uiterste situaties, is het belangrijk om gemakkelijke en gerieflijke toegang tot selfverdedigingswapens te. Baie mense het een kluis en ingevolge die wet word vier wapens in die kluis toegesluit. Maar as daar een krisis opdek, en een mens moet nou in die donker skarrel om die brandkluis se sleutels te kry, en hopelijk by die brandkluis uit te kom voordat dit te laat is, dan gaan dit regtig ernstige gevolge inhou. Dit is baie maklik om op plaaslike vlakke incidente kan hanteer en tevrede te wees dat dit goed gedoen is. Maar ek dink die blote ontstaan van daardie incident, gegeewe die groter prentjie, is belangrik. En gevolglik wil ek graag gereelde verslagdoening onderstreep. En dan aan die einde van hierdie sessie wat ons reeds versprei het, is dan die kwestie dat ons nou, terwyl ons die tyd het, gebeurlikheidsbeplanning moet doen, om te kyk na die kwetsbare mense in die gemeenskap. En nou praat ek van bejaardes, en ek praat van alleenlopers, en kinders, en weerloses, sodat daar 'n doelgerigte plan kan wees om sulke mense te beveilig. Ek wil graag fokus op voedselprodukte se beveiliging, want ek dink dit is, soos wat ons in die vorige program bespreek het, daardie dag as mense die gesteelde kos klaar geëet het, en daar word nou agtergekom, die winkel is afgebrand, daar is niks op die rakke nie, en daar word nou gesoek na kos, dan kan hoeves en plase 'n primêre teken word. Dit net so 'n samenvatting uit die aanvanklike riglyne wat ons uitgestuur het, en wat gisterand net bevestig is. Chris, baie dankie. Weet jy, as ek so luister na jou, dan sit ek en dink oor daai meer as 50 veiligheidsbulletins wat oor hoe lang tydperk al vir ons lede uitgestuur is, wat eintlik in 'n sekere sin die meeste van hierdie punte aangespreek het, wat al reeds gebeurlikheidsplanne, al hierdie aspekte, soos jy hulle hier genoem het, is daar oor hulle 'n veiligheidsbulletin geskryf, en het is tot beskikking van ons lede, en het is net eintlik baie keer hartseer dat gemeenskappe, strukture, mense eers die planne wil begin maak wanneer die vuur reeds brand. En daarom wil ons werklik waar sê dat ongelukkig betaal ons vriende in Natal en ook in sekere dele hier in die sentraal omgewing van Suid-Afrika betaal hulle nou 'n baie groot prys. En die inset wat gegee moet word daarom weer daai gemeenskappe te stabiliseer en hulle reg te kry, gaan oneindig groot wees. En in hoe mate baie van daai besighede weer ooit sal kan opstaan is 'n oop vraag. Maar die riglyne was gegee gewees en ons wil vraag vir mense sê, beplan betyds, kry julle huis betyds in orde. Al hierdie aspekte was al oor hoe lang tydperk gedeel met mense en ons kom nou agter daar waar die mense wel hande gevat het en hulle gemeenskapsveiligheidsplanne reg gekry het. Dis die plekke wat gestabiliseer was, dis die plekke waar hulle die situasie kon hanteer. So die burgerlike samelewing se rol het vir my in hierdie tyd baie sterk na vore gekom. En ek dink dis 'n belangrike punt wat 'n mens moet na kyk. In hoe mate ons as burgerlike samelewing onsself reg posisioneer en ek dink daar moet klem op gelê word. Ja, ek dink behalwe dit, Benny, het ons gisterand oor 'n paar ander kwessies bykomend ook gesels. En as ek dit kortliks kan toelig, dan sal ek bly wees. Ek dink dit is belangrik dat ons ook onder mense se aandag moet bring en ek het vroeër verwys na die kille omstandighede van hofsaal. En dat die misbruik van mag, veral vuurwapens, dan onder die loep geneem word. En daarom is het belangrik dat mense daar buite moet kennis neem van die noodweerbeginsel in welke omstandighede. Kan jy jouself of jou medemens beskerm teen brutale geweld en laat daar die bepalings nagekom word. En dan dink ek die Natal situasie het bewys dat die intensiteit van absolute wetteloosheid tot gevolg het dat mense hulle woonplekke of werkplekke inderhaas moes ontruim. En dan eis ek om te dink wat het die agitators gedoen met daardie besittings
en woonhuise en besighede wat agtergebly het. Die beeldmateriaal wat ek binne beboude gebiede gesien het van uitsluitlike supermarkte wat afgebrand is en ek wil amper sê tot op die grond vernietig is, getuig van hierdie geweld wat toegepas word. En ek agte derhalwe as belangrike advies dat mense moet kyk na daardie goed wat vir hulle belangrik is, en ek praat nou van identiteitsdokumente, familiedokumentasie wat belangrik is, ander belangrike besittings, dat dit so gepak word, dat sou daar inderdaad ontruiming moet plaasvind, dat daardie goed nie verlore gaan. Ek wil ook aanmoedig, en dit het baie duidelik van een van ons lede gestrand gekom, dat daar nuwe tegnologie kommunikasieuitrusting op die mark is, en ek verwys nou na digitale radio's, wat 'n baie langer rek afstand het, is baie van die bestaande ouer uitrusting, en dat mense dalk nou betyds daarvoor moet voorsiening maak. In dieselfde asem is 'n toegeruste en 'n op datum noodhulptasie vir daardie uiterste noodgevalle is belangrik, en ek onderstreep graag, net soos gemakkelike toegang tot 'n vuurwapen vir selfverdedigingsdoeleindes, is ewe gemakkelike toegang tot 'n noodhulptas en kennis van wat om in die inhoud te maak vir ons belangrik. Ek wil tog ten slotte net sê dat ons moet verwag uit hierdie tipe van protesoptrede en geweld gaan trauma voortspruit. En onlangs het ons kontak en skakeling bewerkstellig met 'n wye netwerk wat traumaberaders beskikbaar kan stel tot in die diepste platteland. En as daar so behoefte ontstaan, is mense wat dalk oor sulke dienste wil beskik welkom om ons in verbinding te tree. Baie dankie, Chris. Ek dink daar is 'n ander aspek wat aansluit by wat jy nou gesê het, en dit gaan ook oor die kwestie van noodvoedselvoorsiening. En ek is bewus daarvan dat verskeie organisasies en rolspelers ook in hierdie verband reeds begin werk doen. En ek dink dat ons van TLI Suid-Afrika se kant af ook in daardie verband dan ook alreeds onsself verbind het gisteraand om te sê ons gaan ook uitreik en ons gaan kyk in hoe mate kan ons dan ook dan volgens behoefte en volgens opname waar ons aan die verslagdoening dan gevra het, daar moet baie spesifieke behoeftes gestel word. En dan kan ons ook gekoördineer saam met ander rolspelers kyk in hoe mate kan mens dit bevredig. Dan die laaste punt wat ek graag van my kant af net wil noem, Chris, en dit is die hele kwestie van 'n boodskap aan die regering. En ek dink dit is belangrik dat die regering, en ons het dit nou vir mekaar in die vorige program ook gesê, maar die posisionering van die regering ten opsigte van hierdie hele situasie, en dit kom al hoe meer na vore, dat dit lyk asof hierdie tweespalk binne in die regering eintlik die vonk in die kruitvat was. Dat dit 'n spanningslyn is wat die mense teen mekaar opgestel word, waar hulle teenoor mekaar nou veg vir die wen van die ANC se hart, en dat dit die prys is wat Suid-Afrika betaal. En daarom dink ek 'n boodskap moet uitgaan vir hierdie regering, ongeag of ons met hom saamstem, want ons stem nie met hom saam nie. Sy beleidsomgewing is vir ons onaanvaarbaar, maar hy moet sy huis in orde kry, want die prys wat betaal word op die oomblik deur die regering se onvermoë om hierdie land korrek te regeer, het nou vir almal in die land net te duur geword. En ek dink dit is 'n sterk boodskap wat moet uitgaan. Ek dink hy moet eenvoudig hierdie ding gaan met die dinamiese krag gaan stabiliseer, hy moet die omgewings gaan domineer, en hy moet gaan seker maak dat ons in Suid-Afrika nie verder hierdie dierprys gaan betaal nie. Dit is vir ons onaanvaarbaar dat die regering te stadig met te min hierdie hele ding in 'n dinamiese hantering uitgesorteer het. So Chris, ja, ons is besig om hierdie riglyn te finaliseer. Baie dankie vir jou inset en jou werk in die verband. En ek wil glo dat dit dan baie vinnig by ons lede sal uitkom, waar ons dan vir hulle ook die nodige leiding sal gee. En dit is 'n lewendige proses. Dit is die laaste opmerking van my kant. Hierdie proses is lewendig. Hy gaan nie gestagneer nie. Daar's veranderlikes wat heeltyd tafel toe kom, en ek dink in die lig daarvan moet ons vir mekaar sê dat hierdie is 'n proses waar ons dan ook intern aan mekaar sal kyk en gaan kyk hoe ons sluit goeders dat ons daar volgens ook die nodige planne maak. Chris, baie dankie vir jou deelname vandag. Laaste woord van jou kant. Ja, baie dankie Benny. Baie dankie ook aan Koot. Ek hoop dat die boodskap wyd sal loop, en ek hoop op grondvlak is daar effektiewe reaksie van almal se kant af. 'n Baie belangrike ander aspek wat ook vir ons baie duidelik uitgestaan het, is dat wanneer daar in gemeenskappe
deur strukture gewerk word, dan vind ons dat daar baie groot vordering gemaak word om te kan stabiliseer. En Tele Suid-Afrika uit die aard van die saak primair op landbou gefokus, maar ons het ook een baie sterk skakel aksie na vriende van Tele Suid-Afrika wat ook in stedelike gebiede is. En ons wil dit vir elkeen sê dat ons inligting is hier onder op die skerm waar ons webbladsy is. Jy is baie welkom om met ons kontak te maak en ook die gewig te kom ingooi. Ons het geen twyfel daaroor nie, dat die hele proses rondom hande vat en inbind en gestruktureer die pad vorentoe te stap is krities belangrik. En daarom wil ons vir elkeen uitnooi, jy is welkom om by Tele SA te kom inskakel. En as jy dan graag by 'n ander struktuur wil gaan inskakel, doen dit, maar moenie alleen staan sonder dat jy hande vat kollektief om in gemeenskapsverband na jou veiligheid en na ander aspekte ook te gaan kyk nie. Ons nooi jy uit, word deel van 'n struktuur wat na jou belang kollektief gesamentlik kan kyk. Hey, dankie. Kom ons sê vir almal daar buitekant, wees veilig, wees waaksaam en bly gesond, want ons sit nog met die COVID-19 realiteit ook wat ook nog op die kantlyn groot hap en ons moet dit ook van kennis neem, maar dat ons dan vir mekaar sê dat elkeen se meelewing in hierdie verband kan bydra tot 'n meer gestabiliseerde omgewing dat ons na ons mense se lewens kan kyk. Baie dankie.